Vanmôre wil ek met u praat oor hierdie gedagte, naamlik die geboorte van die ewige lam. Die geboorte van die ewige lam met die klem op ewig. Ons lees twee gedeeltes vanoggend. Eerstens uit die brief van die apostel Paulus aan die Galasiërs, Galasiërs 4 vers 4 en vers 5, en dan gaan ons ook 'n paar verse lees uit 1 Petrus die eerste hoofstuk vanaf vers 18. 1 Petrus 1 vers 18. Maar eers lees ons Galasiërs 4 vers 4 en vers 5. Maar toe die volheid van die tyd gekom het, die bepaalde tyd, met ander woorde, die vooraf bepaalde tyd, toe die volheid van die tyd gekom het, het God sy seun uitgestuur, gebore uit 'n vrou, gebore onder die wet, om die wat onder die wet was los te koop, sodat ons die aanneming tot kinders kan ontvang. Dis wat ons nou vier, die koms van die seun van God. Toe die volheid van tyd gekom het, het God sy seun gestuur, uitgestuur, gebore uit 'n vrou, om die wat onder die wet was los te koop. Dan 1 Petrus 1 vers 18 tot en met vers 20. Omdat julle weet dat julle nie deur verganklike dinge, silwer of goud, losgekoop is uit julle ydele lewenswandel wat deur die vaders oorgelewer is nie, maar deur die kosbare bloed van Christus, soos van 'n lam sonder gebrek en vlekkeloos, wat wel vooruitgeken is voor die grondlegging van die wêreld, maar in hierdie laaste tye geopenbaar is om julle ontwil. Die geboorte van die ewige lam. As ek vanmôre die vraag sou vra, waarom draai die skepping? Waarom draai die bestaan van die aarde? Waarom draai u en my lewens? Dan glo ek ons sal baie antwoorde kry. Die mense wat glo aan evolusie sal vir jou sê, dit draai eintlik om niks. Want alles kom van 'n poel modder af en is op pad na nêrens. So dit maak nie saak waarom het draai. Ander wat nou bietjie meer gelowig is, sal sê, wel, die skepping draai om die eer van God. Ons het skrif daarvoor, Openbaring 4 en 5, wanneer hulle die Here aanbid, dan sing hulle, U is waardig, want U het ons geskape, U het ons vir U plesier geskape. Alles wat geskape is, is tot eer van God geskape. Maar ek dink nie dis die hoofrede van die skepping nie. Dink nie dis waarom die skepping alleen draai om net eer aan God te gee. Die mens, een ek sal sê, maar natuurlik draai alles om onsself. Is dit nie die gees van humanisme wat ons beleef vandag nie? Alles draai om onsself. Het jy al gehoor van die onheilige drie-eenheid? Me, myself and I. Dis waarom dit in baie mense lewens gaan. Hulle dink alles bestaan ter wille van hulle. Kan ek vanmôre vir u sê, ek glo
Ek vertrou u gaan dit saam met my sien uit die kosbare woord van die Here. Dat God die hele skepping daar gestel het. Die groot onmeetbare heelal waarvan ons ou planeetjie maar deel is. Waarop een ek woon. God het dit daar gestel en gebou. Weet u waarom? Waarom dit sentreer? Weet u wat is die, as ek het so kan stel, die middelpunt vlietende krag van alles wat geskape is? Hy het dit gebou en laat sentreer rondom 'n lammetjie wat geoffer is. Kan u dit laat insink? Want as u dit snap, sal u nooit weer na die skepping kan kyk sonder die besef dat dit spreek van die liefde van God nie. En die prentjie van daardie liefde is 'n lam wat geslag is, 'n lammetjie wat geoffer is. Wat sê, so lief het God die wêreld gehad, Johannes 3 vers 16, dat hy sy enige gebore seun gegee het. Ons geleesde gedeelte sê, toe die volheid van tyd gekom het, het God sy seun uitgestuur, gebore uit 'n vrou, gebore onder die wet, om die wat onder die wet was, los te koop. Jy kan die hele skepping, kan jy in een prentjie opsom, en dis 'n lammetjie wat geslag is. Die ewige lam van God. Weet u, as u nou na my kyk en u sien my linkerhand en my regterhand, kom ons sê, aan die linkerkant van my linkerkant, stel dit die ewigheid voor, dan kry jy tussen my twee hande, kry jy die 6000 jaar van menslike geskiedenis wat ons tot dusver ken, en aan die regterkant van my regterkant is dit weer ewigheid. As jy dus na die eerste ewigheid toe kan gaan, links van my linkerhand, voordat die skepping daar was, weet jy, was daar al 'n lam. Ons het dit gelees. Petrus skryf daarvan in 1 Petrus 1 vers 19 en 20, eintlik vers 18, waar hy begin deur sê, ons is losgekoop, nie deur verganklike dinge soos silwer of goud nie, maar deur die kosbare bloed, soos van 'n lam, sonder gebrek en vlekkeloos. Dan sê, wat wel vooruitgeken is, voor die grondlegging van die wêreld. Toe daar nog niks was nie, net God, drie-enig, was daar in die hart van God 'n lammetjie wat geslag is. Kan jy verstaan of begin verstaan wat die Bybel bedoel met God is liefde? Daar was 'n kruis voor die skepping. In die hart van God. 'n Ewige lam. As God dan skep, en ons kom nou na die tydperk tussen my twee hande, die 6000 jaar van menslike geskiedenis, wat verteenwoordig word vanaf Genesis tot Openbaring in ons Bybel, dan vind jy vanaf Genesis tot Openbaring die hooftema van die Bybel as 'n lammetjie wat geslag is. 'N offer lam. Is dit toevallig dat Jesus
in Bethlehem gebore is, naby Jerusalem. Woord Bethlehem beteken huis van brood. Ons weet Jesus sê self in Johannes 6 vanaf vers 46, ek is die lewende brood wat uit die hemel neergedaal het. Soveel betekenisse daaraan gekoppel, hoekom hy in Bethlehem gebore is, maar om vanmôre se boodskap te onderstreep, die herdersvelde van Bethlehem, u wat saam met ons na Israel toe gaan, oor 6 maande, ons gaan soontoe, die herdersvelde, dit was nie sommer net herdersvelde van skaapboere, wie se skaap in die veld geloop het nie. Bethlehem is baie naby aan Jerusalem. Wat was in Jerusalem tydens Jesus se leeftyd en voor dit? Die tempel. Wat het by die tempel gebeur? By die tempel is geoffer. Wat is geoffer? Onder andere lammers. Ek het vanmôre tyd om daarop uit te brei nie. Gaan saam Israel toe, gaan alles daar vertel, wanneer ons daar is. Hoekom Bethlehem? Jy sien, dit kon nie sommer maar enige lammetjie wees, wat geoffer kon word nie. En naby Jerusalem, op die herdersvelde van Bethlehem, het daar spesiale skape geloop, wat spesiale lammerkies moes voortbring, wat met spesiale sorg ontvang is, onder andere is hierdie lammerkies gebore by 'n sekere plek, dis ook die plek waar Josef en Maria was, toe Jesus gebore is as babatjie, nie die stal soos wat ons dink met 'n donkie en 'n bees. Dit was 'n baie hygieniese, kliniese plek. Jy kan daarvan gaan lees in Micha 4 vers 7, die skaaptoring, the tower of the flock. Micha 5 vers 1 wat sê, o jy Bethlehem Ephrata, uit jou sal een voortkom. Hier is die offerlammers gebore en is hulle in doeke toegedraai, daarom het die herders presies geweet waar lê die babaetjie Jesus, want hulle het geweet wat gebeur in daardie omgewing met lammertjies wat gebore word, hulle word in doeke toegedraai. Is dit interessant dat die ewige lam van God gebore is waar die offerlammers gebore is nie? Dis in Genesis en Openbaring. Die Jode was bekend met lammertjies as offerdiere. Dit het begin by die uittog uit Egipte, die paaslam, Exodus 12 vanaf vers 1. Wanneer Jesaja profeteer van Jesus wat sou kom, dan profeteer hy Jesaja 53 vers 7, die middelste gedeelte van daardie vers, praat hy van die lam wat na die slagplek gelei word. En so, terwyl die offerstelsel nog in die Ou Testament aan die gang was, was daar elke oggend en elke aand by die tempel 'n lammetjie geoffer. Levitikus, kan u gaan lees hoofstuk 14 en ander hoofstukke in Levitikus wat praat van die offerstelsel. 'N lammetjie. Weet u, as u na die ander ewigheid toe gaan, as ek dit so kan stel, die tweede ewigheid, wanneer hierdie geskiedenis verby gaan wees, ons weet daar kom, na hierdie 6000 jaar, kom daar nog 1000 jaar van vrede, van die Messiaanse regering op die aarde. By die wederkoms kom Jesus om vir 1000 jaar te regeer. As dit verby is, dan kom daar 'n ander ewigheid, 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde,
En as jy die heel laaste boek van die Bybel gaan lees, die heel laaste hoofstuk, Openbaring 22, Openbaring 22 vers 1, praat van die nuwe Jerusalem wat op die nuwe aarde gaan wees. En dan sê hy, in hierdie stad staan daar 'n troon, die troon van God, hoor mooi, en van die Lam. Die ewige Lam. Ons gedenk weer in hierdie tyd sy geboorte 2000 jaar gelede. Toe daardie prentjie, daardie beeld wat in God se hart was, 'n werklikheid kom word het, dit voor mense oë kom afspeel het. Die Lam van God, dis die tema van ewigheid tot ewigheid. Dis die tema wat sentraal behoort te staan in menslike geskiedenis. Dis die tema van Genesis tot Openbaring. Die Lam van God. Net in die boek Openbaring alleen lees jy 29 keer van die Lam van God. Jy lees in Openbaring, en ons broer Hannes het dit in sy gebed aangehaal, en ek is so dankbaar, selfs in die bidkamer, toe broer Willie bid, selfs die lied wat gesing is, bevestig vanmôre se boodskap. Openbaring 5 vers 6, die middelste van daardie vers, Openbaring 5 vers 6, en in die middel van die 24 ouderlinge staan daar 'n lam asof hy geslag is. Die ewige Lam, ons herdenk sy geboorte. Gebore in Bethlehem, die geboorteplek van die offerlammers. Ons lees in die boek Openbaring, Openbaring 6, dat het nie die leeu is wat die seels oopmaak nie. Onthou, Jesus is die leeu uit die stam van Juda. En as jy Openbaring 5 se vorige verse gaan lees, waar Johannes ween omdat daar niemand waardig bevind is om die boek oop te maak en sy seels te breek nie, en 'n engel vir Johannes sê, moenie ween nie, kyk, die leeu uit die stam van Juda is waardig om die boek te neem en sy seels oop te maak. En as Johannes omkyk om die leeu te sien, wat sal hy sien? Hy sien nie 'n leeu nie. Hy sien presies dit wat in vers 6 staan, in die middel van die 24 ouderlinge staan daar 'n lam asof hy geslag is. Daarom vind jy in Openbaring 6 dat het nie die leeu is wat die seels oop maak nie. Die lam maak die seels oop. En weer eens behoort dit u en my vanmôre te bemoedig. Weet jy, wanneer God hom manifesteer aan sy kinders, dan sit nie as 'n leeu, 'n alles verwoestende, brullende leeu nie, wat 'n teken is van krag en sterkte nie. Maar wanneer God hom openbaar, selfs aan die mens en aan die wêreld, aan die kruis van Golgotha, openbaar hy hom as 'n lammetjie wat geslag is, en hoor vanmôre, God in sy swakste vorm, as ek sulke woorde durf gebruik, was meer as genoeg om die Satan te vermorsel. Wil ek vir sê, as ek die boek Openbaring lees en ek sien wat 'n lammetjie kan doen, dan wil ek amper sê, kan die wêreld en die wat daardie tyd op die wêreld gaan wees, God dank dat hy hom nie as 'n leeu openbaar nie. Die krag van God is in swakheid geopenbaar. Dis die tema
van die ewigheid voor die skepping. En dis die tema van die skepping. Dis die tema van die ewigheid na hierdie geskiedenis. Openbaring 17 vers 14 praat juis van 'n goddelose mensdom wat aan die einde van tyd, en is baie naby hierdie dag, gaan optrek teen God. Openbaring 17 vers 14 en hulle het oorlog gevoer, hoor mooi, teen die lam. Natuurlik by die gedagte, ag, dis 'n lammetjie. Dit was nog altyd die leuen wat Satan geglo het, ek gaan oorwin. Openbaring 17:14 sê hulle het oorlog gevoer teen die lam, maar hoor, die Bybel sê, en die lam het hulle oorwin. Dis die gedagte wat jy vanmôre hiermee moet weggaan. As jy na 'n boom kyk, en sy lobergroen pracht, soos wat het ons dit nou daar buite sien, of na 'n blom, of na die majestueuse berge, moet jy agter dit 'n lammetjie sien wat geslag is. Dis waarom die skepping draai, van 'n God wat sê, so lief het ek my skepping. Die vraag is vanmôre, is die ewige lam van God, wie se geboorte ons in hierdie tyd herdenk, is hy ook die sentrale punt van jou lewe? Is hy ook die middelpunt van jou bestaan? Want omdat jy en ek ook skepsele van God is, is dit mos vanselfsprekend dat ook ons lewens en ons bestaan, ons hier en nou, moet wentel rondom dit waarom die hele skepping wentel. 'N lammetjie wat geslag is. Is daar 'n lam in jou lewe, 'n offerlam? As Christus die ewige lam van God ook die lammetjie in jou lewe is, kan jy weet dat jou sonde weggewas is. Weet jy, in Genesis 22 gaan offer Abraham vir Isak, en op pad na die berg Moria. En net so terloops, waar is die berg Moria? Die berg Moria is die tempelberg in Jerusalem. Nog lank voordat daar 'n tempel was, was daar al 'n prentjie van wat sou kom. Abram, wat vir Isak na Moria neem om te gaan offer. En ek dink is Genesis 22 vers 7. Die middelste deel van daardie vers vra Isak vir sy pa Abram. Hy sê, Vader, hier is die hout en hier is die vuur. Waar is die lam? Waar is die lam? Het die 2000 jaar daarna, by die Jordaanrivier waar Johannes die Doper besig was om te doop, kom daar 'n figuur na hom toe aangestap, 'n mensekind. Johannes 1 vers 29, toe Johannes die Doper hom sien, toe beantwoord hy die vraag wat Isak 2000 jaar terug gevra het, 4000 jaar terug van ons af. Waar is die lam? En Johannes die Doper wys na Jesus en hy sê, daar is die lam van God wat die sondes van die wêreld wegneem. As die lam die sentrale punt in jou lewe is, as dit is waarom jou bestaan en jou lewe en jou leefwyse draai, dan kan jy verseker wees jou sonde is weggeneem. Daarom sê Openbaring 7 vers 14,
Die laaste gedeelte van daardie vers praat van mense wat hulle klere wit gemaak het. Waarmee? Met die bloed van die lam. Die ewige lam. Sy in jou lewe die sentrale punt is. As jy skoon en rein gewas. As hy die middelpunt van jou lewe is, soos wat hy in God se skepping die middelpunt is, van ewigheid tot ewigheid, van Genesis tot Openbaring, dan kan jy weet jou naam is geskryf in die boek van die lewe van die lam. So sê Openbaring 13 vers 8 se middelste gedeelte. Praat van mense wie se lewe se name geskryf is in die boek van die lewe van die lam. Jy kan weet dis daar. As hy nie net in Bethlehem gebore is nie. As hy ook in jou hart gebore is, want dis wat saak maak. As hy ook die middelpunt van jou wese en jou lewe en jou bestaan geword het, kan jy weet jou naam is in sy boek opgeteken. Kan jy weet jy kan in hierdie donker en moeilike lewe waarin ons onsself bevind, met al sy stryd en met al sy aanslae en sy teenslae, kan jy as 'n oorwinnaar uit die stryd tree, as die lam die sentrale punt in jou lewe is, want Openbaring 12 vanaf vers 10 tot en met vers 11 praat van die Satan wat met groot woede neergedaal het, die aanklaer van die broeders wat ons dag en nag by God aankla, maar dan sê vers 11 hulle, die kinders van die Here het hom, dit is die duivel, oorwin. Kan jy vir my sê waarmee? Hulle het hom oorwin deur die bloed van die lam en deur die woord van hulle getuienis. As die lam sentraal in jou lewe is, die offerlam, kan jy verseker wees van die troos wanneer jy verdruk word en wanneer jy smart beleef. Want die woord van die Here leer vir ons in Openbaring 7 vers 17 en die lam wat in die middel van die troon sit het hulle laat wei en hulle na lewende waterfonteine gelei en God self sal die trane van hulle oë afvee. Die lam wat in die middel van die troon sit, is die een wat dit doen. Is daar 'n lam in jou lewe? Die ewige offerlam? Is daar 'n lam in jou lewe is? As jy besef waarom dit eindelik gaan, as jy besef wat is die ware boodskap van die geboorte van Christus, dit gaan oor 'n ewige lam van God wat tussen ons kom woon en tent opslaan het. Sal dit jou ook help om 'n heilige lewe te lei en deel te wees van die bruid van Christus? Dit sal jou noop om versigtig te wees hoe jy as kind van die Here leef, hoe jy praat, hoe jy optree, waarmee jy besig is. Want Openbaring 19 vers 7 sê, en die bruilof, hoor mooi, die bruilof van die lam het gekom en sy vrou het haar gereed gemaak. Die offerlam. As hy in ons lewens is, sal ons nooit in die duisternis wandel nie, maar in sy ewige lig. As jy Openbaring 21 gaan lees, vers 23,
praat van die stad Jerusalem, die nuwe Jerusalem. En hy sê, en hy, hierdie stad het nie nodig dat die son of die maan in hom skyn nie. Hy sê, van die heerlikheid van die Here verlig hierdie stad. Maar hoor asseblief, wat sê die laaste deel van daardie vers? En die lam is sy lamp. Die lig van die stad is 'n lammetjie wat geslag is. Net 'n groot God kan iets daarstel met so 'n diep boodskap. Niks, maar niks wat jy sien, kan jy losmaak. Nie die verste uithoeke van die heelal, nie die kleinste ou saaitjie wat in die grond val, kan jy losmaak van die krag van 'n lammetjie nie. Dis waarom het daar is. Dis waarom het wentel. 2000 jaar gelede. Kom, ek gaan nog 2000 jaar terug. 4000 jaar gelede. Bring Abraham sy seun na Moria. En soos wat Abraham vir Isak op die hout neergelê het om te offer, 2000 jaar na dit kom 'n ander vader en hy bring ook sy seun. Hy bring hom na dieselfde plek. Maar jy weet, hierdie keer is daar 'n verskil. Toe Abraham Isak wou slag, was daar 'n plaasvervanger. Ook 'n prentjie van eintlik die ware offerlam wat sou kom. Dis hoekom toe Jesus met die Fariseërs praat in Johannes 8 vers 56, toe praat hy van Abraham en hulle was baie kwaad vir hom hieroor. Toe sê hy vir hulle, Jesus vir die Fariseërs, hy sê, voordat Abraham was, is ek. Hy sê, en Abraham het hom verheug om my dag te sien, en hy het dit gesien. Waar het hy dit gesien? Abraham het dit gesien toe hy sy oë ophef en hy sien daar is 'n ram vasgehaak in 'n doringbos. Sprekende van die plaasvervanger. Skielik word dit waar, 2000 jaar terug, toe God sy enige gebore seun, sy lammetjie bring na dieselfde plek. Maar anders as in die geval van Isak, was daar geen plaasvervanger nie. Maar moes hy waaragtig self die offer bring. Sy eie lewe neerlê. Dis waaroor Kersfees gaan. Waaroor hierdie tyd behoort te gaan. 'N lammetjie wat geslag is vir jou en vir my. Vanoggend gaan ons aansit aan 'n tafel wat spreek van hierdie gebeurtenis. Soos wat Matteus 2 vers 1 sê, en toe Jesus gebore is te Bethlehem in Judea, die plek van die offerlammers, sê Paulus ook vir ons in 1 Korintiërs 5 vers 7, ook ons offerlam is vir ons geslag. Kom, ons buig ons hoofde en ons bid saam. Onse dierbare Heer, baie dankie dat ons gedurende hierdie tyd op ons kalenders, terwyl die wêreld jolig raak
terwyl die wêreld hulle vergryp aan nietige en vernietigende dinge, kan ons as u kinders fees vier. En dankie dat u ook vanmôre uit u woord vir ons 'n prentjie kom skilder het van die ewige liefde. Hoe mooi is dit nie, Here, om te dink dat alles draai oor die uitdrukking van God se liefde. 'n Lammetjie wat geslag is. Dankie dat u gehoorsaam was. Dankie dat u laat vasspijker het aan die hout, dat u lewe vir ons afgelê het. Here, wil u ons help dat net soos in die skepping u ook in ons lewens die middelpunt vlietende krag sal wees. 'n Lam wat vir ons geslag is. Sal u dit duidelik maak in ons aller harte deur u Gees, in Jesus naam.